Kom hier bij van elkaar. Oké, John Deere samen met Erik en Leer bij Belfort Rooidag. Eens kijken wat de baler snijmachine. Om te beginnen, ik begin met die 4 slinge 4.5 liter John Deere Pyartek machine wat hulle net. En dan kom ook nou die kommerbuil. Hier is ons stelsel. Die trekkers is ook gekrygbaar in 4-wiel dryf stasies of in die kajuite. En van hier af kan ons nou die otter trek. Jy mes begin nou intreer sterk hierso. Verder daar kan jy ook met wiele met Sean daar binne gaan gesels as om die kajuite te beweeg op die trekkers. Die trekkers het nou basies toe kan ons met 16 by 16 met tip kwadraatkaste. Daar is soveel opsies op die radkaste en op die bandgrootes wat by u applikasie vir die trekker kan aangepas word waarop u met ons kan kom gesels na die tyd. Dan ook die hidroliese kant is 'n geslote hidroliese stelsel wat 114 liter per minuut gee. Hidroliese motors wat u wil aandryf. En dan as ons gaan na die PTO's. Die PTO's is 45 teen 2000 RPM's of 45 ekonomies teen 1600 of 1000 RPM's wat u kry. Lugkapasiteit op die trekkers vanaf hierdie een tot ons heel groot in die 695 aan die ander kant is 3600 tot en met 3600 kg op die bal en tot en met 8000 aan die ander kant. Dit is so rommig te sê oor die trekkers. Vir verdere inligting wat jy mag hê, kan jy met my kom praat. Dan beweeg ek na ons tondeerbaler, ons F441 tondeerbaler. Ons high class baler. Die baler is toegerus met 1.59 95, yes, okay, vir die wat julle belangstel, hierdie baler gaan ook op die baler resies wees. Doel van die rotor is om die kapasiteit op te stoot en die hooi uit te pleis om 'n beter bal te vorm soos jy aan die agterkant kan sien.